Hallo en welkom by vandag se video. In hierdie video bespreek ons die belangrikheid van professionele gedrag gedurende die onderwyservaringstydperk en wat van studentonderwysers verwag word, aangesien hulle die waardes en verantwoordelikhede van die onderwysberoep verteenwoordig. Professioneel gedrag in onderrig sluit in om stiptelik en konsekwent teenwoordig te wees, respek en samewerking met kollegas, leerders en skoolleierskap te toon, 'n professionele voorkoms te handhaaf, die vertroulikheid van leerder en skoolinligting te beskerm en gepaste grense in verhoudings met leerders te vestig. Dankie dat jy ons video oor professionele gedrag tydens onderwyservaring gekyk het. Deur professionaliteit van die begin af te demonstreer, help jy om 'n sterk fondament te bou vir 'n respekvolle, etiese en suksesvolle onderwysloopbaan.